hierdie reeks waardeur ons op die oomblik is, waarvan ons praat van the seven spirits of God, is net so oorweldigend, en dat alles wat ons hierdie afgelope 8 weke, kan nie glo dis 8 weke, wat ons nou al gesels oor the seven spirits of God, en ek weet nie van jou nie, maar ek het net so baie geleer by die Here, ek het net so baie geleer van God se teenwoordigheid, van wie hy is, en vandag gaan ons praat oor the spirit of the fear of the Lord. The spirit of the fear of the Lord. Wie van julle het al bang geword? Wie van julle was al bang? Wie van julle was al bang naby aan flauwval? Gisteraand staan ek en ek gesels met Ruben in sy kamer en ek staan in die deurdrimpel en daar's 'n papiertjie in my hand en ek buig so af om dit in die drommetjie te sit en ek hoor net 'n stemmetjie van agteraf. Poe! En dan Zel kom van agteraf en sy maak my skrik. Ek het amper net daar flou geval. Dit was verskriklik. Die bloed het deur my hele liggaam gehardloop. Dit was fright of flight, nee, dit was daai effek van daar's twee dinge wat met jou gebeur, of jy vries van daai vrees en jy soos weet nie wat om te doen nie, of daai vrees oorval jou en jy hardloop. Ek kon nêrens in hardloop nie, want ek was in die deurdrimpel. As ek gehardloop het, was ek binne in daai kusyn vas en ek sou vandag net so shiner hier op my kop gehad het, so ek is dankbaar ek het net daar gevries, maar ek het geskree. Bietjie uiting gegee aan my vrees. En baie keer is daar net so, "Hah!" Jy weet jy skree, sorry ek maak die babas nou wakker. Maar jy skrik man en jy so weet angstig ewe skielik in jou binneste en dat jy weet nie regtig wat om te doen nie. My vrees kom oor jou en die woord van die Here sê vir my en vir jou, hy het nie vir ons 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van liefde, krag en selfbeheersing. Dat wanneer ek en jy in 'n situasie is waar daar vrees kom, dan moet die gees wat die Here vir my en vir jou gegee het, wat se gees het hy ons gegee? Hy het vir ons die Heilige Gees gegee. En so kom die Here en hy sê vandag vir my en vir jou, hy gee nie vir my en vir jou 'n gees van vreesagtigheid nie, maar hy gee vir my en vir jou die gees van die vrees van die Here. En daar's 'n groot verskil. Wie van julle weet dat vrees kan destructive wees? Dit kan vir jou redelik in die sop laat beland, né? Vrees kan veroorsaak dat jy stagneer. Vrees kan veroorsaak dat jy nie verder groei nie. Vrees kan beïnvloed dat jy nie vorentoe beweeg nie. Wie van julle was al bang dat jy moet iets niets doen en hulle gooi jou in die diep water en nou sal jy die vrees van ek kan dit nie doen nie. Wie van julle was al daar? Nee, ek dink Charles sal baie meer met my relate as enigiemand anders, maar as jy vir die eerste keer agter daai dromstel inklim, want dis nie soos die ander instrumente wat stil kan raak van ek sit my gitaar af of ek sit die klavier af of die klavier het 'n volume knop en as jy agter daai dromme klim en jy slaan die drom, dan hoor jy hom. En so almal gaan hoor as jy misslaan. Almal gaan hoor as jy double bass en daai vrees van geraas kom oor jou. Dat jy net wil maar wanneer die Heilige Gees oor jou kom en jy begin worship, dan raak die dromme nie meer vir jou geraas nie. Dan raak dit vir jou 'n warrior instrument. En dan wil jy geraas maak. Nee, Shaal. Is so. So vrees kan oorkom word. Maar wanneer ons vrees en ons eie vermoë wil aanvat,
dan stagneer ons baie keer, ons sukkel baie keer, ons klim te veel in ons eie mindset in en dan verhinder dit die groei. Maar wanneer ons toelaat dat die Heilige Gees deur ons werk, wanneer ons toelaat dat die Heilige Gees oor ons kom, in daai oomblik van vrees, dan sê die woord van die Here, hy gee vir ons 'n gees van krag. So hy gee vir ons die krag om deur te beweeg. Wanneer vrees inkom, dan het ons baie keer selfbeheersing nodig. Dan sê die woord van die Here, hy het nie vir ons die gees van vreesagtigheid gegee, hy het vir ons selfbeheersing gegee binne in daardie vreesoomblik. Wanneer jy voel, ek kan nie meer nie, wanneer jy voel, ja, ek gaan nou iets oorkom, of die vrees is net te veel, dan kom die Here en hy sê, ek gee vir jou liefde. Ek gee vir jou liefde om vorentoe te beweeg. Nou vrees kan ook konstruktief wees. Vrees kan ook goed wees. Vrees sê vir my, ek moenie op die kraans se kant gaan staan nie, want dis 300-400 meter onder toe. So vrees sê vir my, moenie te naby gaan nie. Dit hou my veilig. Toe ek 4 jaar oud was, trek ons by 'n nuwe huis in Johannesburg. En my pa is besig om die treklorry af te pak en ek en Gavin hardloop op na die tweede verdieping toe en ons gooi parachute mannetjies by die venster uit. Boor 'n perskeboom wat hier onder die venster was en gooi ons die mannetjie uit en dan hardloop hy so en dan vlieg hy en dan gaan hy en dan val hy daaronder. En soos ek en Gavin hier bo en hierdie kamer wat daar bo was, is 'n 2 slaapkamer wat bo was en 'n badkamer. En die een kamer wat daar was, het so 'n ou bed gehad met swart en wit streepies op die kussing. Het gelyk soos daai tronkkussings. So dit was spooky daarbo. Wie van julle verstaan spooky? Okay? So ek is 4 jaar oud en hier is ek in hierdie lang gang wat jy moet stap. Want jy stap omtrent die hele huis deur tot om aan die ander kant uit te kom by hierdie vertrek. En ek kyk hoe die mannetjie nog val en terwyl ek nog so kyk, toe's Gavin al onder. Hy was baie vinnig. En hy is al onder en hy tel die mannetjie op en ek vrees kom oor my. Van as ek nou omdraai, gaan hierdie oom hier agter my staan. Want dis die prentjie wat ek het van hierdie kamer, want dis spooky. En ek staan hier en ek sê vir Gavin, kom haal my. En Gavin is soos, nee, ek gaan jou nie kom haal nie, kom af. Ek sê vir hom, ek is bang. Ek kan nie, ek is soos 'n pilaar. En hy sê vir my, spring. Ek was so bang vir daai kant toe gaan, dat ek in die venster gaan, daar was nie die wering nie. En ek staan binne in die venster en ek sê, Superman! En ek spring daar af, bo daai perskeboom, en ek val, maar ek val en ek rol binne in die ekkepantus in. En ek soek my enkel. En as jy 4 jaar oud is, jy het by 'n venster uitgespring, jy het jou enkel gesook, jy lê binne in die tuin, wat doen jy? Jy skree en huil. En dis wat ek toe gedoen het. Ek skree en huil en my pa kom aangehardloop. Wat gaan aan? En al wat ek kan sê is, hy het gesê ek moet spring! Needless to say, my broer het daai dag pak slaag gekry en ek was versorg. Jy sien, vrees kan jou stupid goed laat doen. So vrees kan ook vir jou wysheid gee om te sê, moenie spring nie. Dit is soos, as jy 'n wandelroete gaan stap en hulle sê vir jou, beware of the bear. Wees versigtig vir die beere. Vrees sê vir my en vir jou, moenie met die beer speel nie. Daar kom die beertjie aan. Hallo Winnie the Pooh! Woohoo! Weet jy nie, hardloop nou Winnie the Pooh toe en jy wil sy maagie vryf. En die beer is net soos een hap en een klap en jy's plat. Vrees sê vir my, nee, ek moenie nou gaan met die beer speel nie. Maar daai selfde vrees kan weer my keer om in die wandelpaadjie te gaan stap. Vrees kan my keer om in die oop, wye
veld te gaan stap, waar die afkrans is, want nee, ons kan nie gaan stap nie, want daar's 'n afgrond. Ek kan nie daar gaan wees nie, want daar's 'n beer. En vrees kan jou dan weghou van dit wat eintlik veronderstel is om mooi te wees. Maar ek en jy, wanneer ons praat van die vrees van die Here, is dit nie 'n vrees van ek is bang vir God, ek gaan nie na hom toe gaan nie. Wanneer ek praat van die vrees van die Here, dan praat dit van 'n eerbied vir hom, 'n respek vir hom, 'n honor vir hom. I stand in awe of who he is. Dit is wat ons van praat van die vrees van die Here. Die vrees van die Here weerhou ons nie van hom nie. Die vrees van die Here trek ons na God toe, want ek wil by hom wees. Daar is hierdie awe of who he is. En vanoggend se worship was net so gefokus op Jesus. En wanneer ek en jy fokus op Jesus, dan kan ons nie anders as om net te sê, you are holy. Ek meen die engele vlieg elke sekonde van elke dag al vir die ewigheid. Sing hulle, holy, holy, holy. Holy, holy, holy. En dan kom ek en jy in die kerk en sit soos, kan die band net klaarmaak? Holy, een keer sing is genoeg. Holy, holy, holy. Holy is the Lord God Almighty. Ek wil vir julle hierdie vers lees. Jesaja 11 vers 2. And the Spirit of the Lord will rest on him. Jesus Christus. The Spirit of wisdom, and the Spirit of understanding. The Spirit of counsel, and the Spirit of might. The Spirit of knowledge, of revelation, and the Spirit of the fear of the Lord. Jesus Christus het vir my en vir jou kom wys hoe dit is om in eenheid met God te bly en nog steeds daai respek, daai vrees vir God te hê, om vir mense te wys dat God is groot. En wat God sê, dit sal ons doen. Wat doen die vrees van die Here vir my en vir jou? Dit bring ons by 'n plek waar ons in die wil van God wil stap. Waar ek en jy gehoorsaam wil wees aan sy opdragte. As ek en jy nie 'n vrees vir die Here het nie, gaan ons nie gehoorsaam wees aan sy opdragte nie. Gaan ons nie die wil van die Here wil uitvoer nie. Ons gaan doen wat ons wil doen. Maar wanneer ek en jy sê, ons het die Gees van God in ons, dan is daar 'n behoefte, daar's 'n begeerte, daar is 'n dryfkrag om te sê, ek wil gehoorsaam wees aan God. Ek wil doen wat hy vir my sê. As God vir my sê spring, dan spring ek. As God vir my sê hardloop, dan hardloop ek. As God vir my sê staan stil, dan staan ek stil. As God vir my sê vlieg, dan doen ek dit ook, want ek weet ek gaan dit kan doen, omdat hy het gesê ek moet dit doen. Net soos wat hy vir Petrus gesê het, kom, stap op die water. Petrus het nie net uit die boot uit geklim omdat hy Petrus is nie. As Jesus nie vir hom gesê het, kom na my toe nie, dan het Petrus nie op die water geloop nie, dan het hy gesink. As hy uit sy eie vermoë uit op daai water geklim het, dan het hy dadelik gesink. Maar omdat Jesus vir hom gesê het, kom na my toe, het hy op die woorde van Jesus gestap. En God se woord, Jesus se woorde, was vir hom 'n fondasie waarop hy kon stap. En daarom, wanneer ek en jy 'n vrees vir die Here het, dan onthou, as ons kyk na daai storie van Petrus en die disippels waar hulle in die boot was, die eerste opmerking wat hulle gehad het, toe hulle vir Jesus gesien het, was vrees vir 'n spook. Maar toe hulle die identiteit van Jesus ken en sien, kom Petrus met 'n ander houding, met 'n encouragement van, Jesus, as dit U is, sê vir my, ek moet na U toe kom. Daar was 'n boldness, daar was 'n geloof in hom, daar was 'n mindset van, as U Jesus is, dan kan ek enigiets doen. Hoekom? Want hy het geweet wie God is. Hy het geweet wie Jesus is. Hy het net hierdie innerlike wete gehad. En vandag, meer as wat Petrus dit daai tyd kon sê, kan ek en jy dit vandag sê, want elkeen van ons het die Heilige Gees van God ontvang. Hy woon in ons. Die volheid van God woon in ons.
En daarom kan ek en jy vandag met blydskap sê, ons het 'n heilige vrees vir wie God is. Ek vra myself die hele tyd die vraag af, as ek in 'n situasie instap, wat sal God wil hê moet ek doen? Want dit gaan keer dat ek nie per ongeluk miskien sondig nie. Dit gaan keer dat ek nie doen wat buite sy wil is nie. Want wanneer ek sê, wat wil God hê, dan wil ek sy wil uitvoer in my lewe. Hoor wat sê Spreuke 8 vers 13. All who fear the Lord will hate evil. Therefore, I hate pride, I hate arrogance, I hate corruption and perverse speech. Kyk gou vir my in my navy blou oë. Kan julle my navy blou oë sien? Wie van ons loop met hoogmoed rond? As jy hoogmoedig is, dan het jy nog nie die vrees van die Here in jou lewe nie. Wie van ons loop met arrogansie rond? Dan het jy nog nie die vrees van die Here in jou lewe nie. Wie van ons loop met korruptheid, corruption? En glo my, dit is die grootste evil in Suid-Afrika, is corruption. Ons hoor dit elke dag op die nuus. Hierdie een is gevang vir corruption, daai een is tronk toe vir corruption. Corruption hier, corruption daar. Hulle het geen vrees vir God nie. In my en in jou lewe moet ek en jy wegbly van korrupte idees en gedagtes, want dis nie wat ek en jy moet doen nie. Dan sê hy so, I hate perverse speech. Maar pastoor, ek het so kwaad geraak. Ek moes net Ek het so ongelukkig geraak, ek het net perverse speech. Het ek en jy 'n wag voor ons mond? Praat ons soos wat God wil hê ons moet praat? Ek onthou ek het verlede week gesê, Petrus het weggestap van Jesus en hy het by vreemde vure gaan staan en hulle het aan sy taal gehoor dat hy is deel van Jesus se groep. En toe verander hy sy taal. Die Bybel sê, and he started to curse. He started to curse. Hy het sy taal verander. Aan my en aan jou taal moet mense kan weet, ons is kinders van die Here. As ek en jy nou oor see vlieg, en ons kom in 'n oorseese land, in Groenland, en ons kom in Groenland, met jou warm baadjie, en jy kom daar en jy sê, hallo, hoe's dit? I like to be here. It is fun, it is cold. Gaan daai Groenland mense, gaan jou kyk en hulle gaan vir jou vra, jy kom van 'n ander land af. 10-1 gaan hulle vir jou sê, jy kom van Suid-Afrika af. Maar nou net in Engels, ek weet nou nie hoe hulle aksent is nie. Tolk, jy kom van Suid-Afrika af. Ja, ek kom. Ek weet nie, wat se taal hulle ook al praat. Maar aan jou taal gaan jy geken wees. Pastor Anton sê altyd as hulle na Amerika kom en hulle begin praat, dan sê hulle, oh, you are from South Africa. Yes, we are from South Africa. En op skool het hulle my Young American genoem. In daai tyd was dit nie 'n goeie ding nie, want daar was 'n Young Americans bende in die Parel gewees. So dit was 'n bietjie nie 'n baie nice ding nie, maar hulle het my Young American genoem, want al verwysingsraamwerk wat ek in die huis gehad het, was die Amerikaanse TV. So my Engelse aksent was baie Amerikaans. So as ek Engelse mondeling moes doen, het ek 'n Amerikaanse aksent gehad, want my pa het geen Engels. Ek moet sê my pa en my ma doen, want my pa doen baie goed nou in Engels, want hy praat baie meer Engels. Maar 'n paar jaar terug kom my pa nie regtig Engels praat nie. Dit was vir hom foreign. I love it when you speak foreign to me. Nee, daai hele storie. Dit is vreemde taal. Aksent was net. Maar as ek en jy, maar ja, so hulle het my geïdentifiseer op skool as the Young American. Want my aksent was my verwysingsraamwerk. My vraag aan elkeen van ons is, waar lê ons aksent? As kind van God, waar lê jou aksent?
Hoe kan mense hoor dat jy 'n kind van die Here is? As ek en jy werklik die Here vrees, gaan ons taal verander. Nou ons God is 'n God van geregtigheid. Ja, hy het genade vir ons almal. Maar hy is 'n God van geregtigheid. Sy ja is ja en sy nee is nee. Dis reg en dis verkeerd. Daar's nie 'n grys area nie. Jy kan nie wydsbeen loop nie. Jy kan nie een voet in die wêreld hê en een voet in die koninkryk van God hê nie. Jy gaan seer kry. OK? En daarom is dit nodig dat ek en jy as kinders van die Here, ons moet ons lewe leef volgens God se woord. Ons moet leef volgens wat hy vir ons sê. As ek dan sê ek het die gees van God in my, dan het ek die vrees van God in my. Amen? Ek het die vrees van God in my. Maar wanneer my vlees sterker is as my gees, dan gaan ek maak wat ek wil hê. Want dit gaan oor ek. Dit gaan oor me, myself and I. Me, myself and I. Dit gaan oor wat ek wil hê. En as jy daai houding het, dan moet jy dadelik weet, jy is besig om in verkeerde rigting te stap. Ek en jy het nodig om in die rigting van God te stap. Ek en jy, soos wat hierdie Spreuke 8 vers 13 vir my en vir jou sê, we need to hate unrighteousness. All who fear the Lord hate evil. En ek wil vandag vir jou sê, as kind van God het ek en jy nodig om in geregtigheid te stap. Ons het nodig om God se woord te vat en daarmee te gaan, vorentoe te beweeg en te sê ek gaan nie van hierdie pad afgaan nie. Ek gaan God volg met alles wat binne my is. Amen. Haat jy ongeregtigheid? Sê vir die een langs, vra die een langs jou, haat jy ongeregtigheid? En dan is jy vry om die persoon langs jou te antwoord ook. Ja of nee? Ja of nee? En die Here is besig om met ons as 'n gemeente 'n pad te stap en te sê, lig en lewe, julle is op 'n pad waar ek wil hê julle moet stap in geregtigheid. I want you to hate evil. I want you to be men and women that will reflect the light of Jesus. Ek en jy kan nie die lig van Christus reflekteer as ons buite hom woon nie, as ons buite sy wil funksioneer nie, want dan reflekteer ons iets wat ons nie is nie. Ek en jy is kinders van God. Amen. Alright, wie van julle is lief vir die Bybel? Alright, sê vir een langs jou, ons gaan lees. Alright, is julle reg? Die van julle wat die YouVersion Bible app het, julle is welkom om daar te lees, dit gaan miskien vinniger wees, want ek wil 'n hele klomp skrif vandag vir jou voorhou, wat vir my en vir jou leer, dat ons in die vrees van God moet wandel. Sê vir een langs jou, die vrees van God is goed. Die vrees van God is goed vir my en vir jou. Amen? Alright, is julle reg? Wie van julle weet, voor ons begin lees, wie was die slimste ou op aarde? Nee, dit was nie jy nie. Sê vir jou vrou, dit was nie jy nie. Okay? Ek het nou net gesien, daar kom van die mans soos liefie is ek. Nee, wie was die slimste ou op aarde? Salomo. Salomo was die slimste ou op aarde. En as die slimste ou op aarde, wat nie net die slimste was nie, maar hy was ook die wysste. He was the wisest of them all. As daai man vir my en vir jou 'n brief skryf, en hy sê vir ons, dat ons in die vrees van die Here moet wandel, dink julle dis goeie raad? Dink julle dis goeie raad? Okay, hierso staan die beste ekonoom, wat aandele en beleggings en alles ken, en ons het nou al geskiedenis gelees van hierdie ou. Hierdie ou weet presies wanneer die markte opgaan en wanneer die markte afgaan, en hy kan vir ons goeie raad gee van wanneer ons aandele moet koop en wanneer ons dit nie moet koop nie. Gaan julle hom glo? Hierdie ou het nou net van sy eie geld gevat, $3 miljoen, en hy het van hierdie aandele gekoop en hy het gesê, hierdie aandele gaan vermeerder binne die volgende paar dae. Koop solank. Jy sien, hierdie ou het nou net sy eie geld gevat en sy eie geld in hierdie aandele gesit, en die wysste ou van aandele en van die ekonomiese plekke sê, doen dit. Gaan ek en jy dit doen? Ons gaan half soos, ja, ek het R100, julle, kom ons doen dit. Nee, en ons sit ons geld daarin. Ek het 'n paar miljoen, kom ons sit dit daarin. Ons glo hom. Amen.
Hoekom? Want ons sien sy trekrekord. En net so kom Salomo, ons sien uit 'n trekrekord van die slimste, wysste man op aarde. Inteendeel, God self sê, daar was en sal nooit weer 'n man so wys wees so Salomo nie. So wie van julle dink ons kan volg wat Salomo sê? Nee? Ons kan, hoe sê hulle, we can put our money where our mouth is. Ons kan iets doen met hierdie inligting wat hy nou vir ons gegee. Alright, julle het die prentjie. Spreuke 19 vers 23 sê die volgende: Fear of the Lord leads to life, bringing security and protection from harm. Hoor julle waar kry ons lewe? By die vrees van die Here. Spreuke 10 vers 27. Fear of the Lord lengthens one's life, but the years of the wicked are cut short. Kom ons stop net gou vinnig daar. Wie wil lank leef? Wie se lewe wil vinnig ophou? Wie wil nou doodgaan? Niemand nie. Alright. Ons almal wil so lank leef as wat ons kan. Okay? Salomo, slimste ou sê, the fear of the Lord lengthens one's life. Spreuke 14 vers 26. Those who fear the Lord are secure. He will be a refuge for their children. Die Here gee vir jou 'n belofte dat hy saam met jou kinders sal wees as jy hom vrees. As jy hom gaan eer. Spreuke 14 vers 27, net die volgende versie. For the Lord is a life-giving fountain. It offers escape from the snares of death. Come on. Vrees van die Here gee vir my en vir jou lewe. David is Salomo se pappa. Papa David. Hy weet ook goed. Hy weet ook dinge hoekom in die Bybel sê, hy was 'n man so na aan God se hart. Hy was David. Ons almal like vir David. Nee? David sê die volgende. Psalm 111 vers 10. Fear of the Lord is the foundation of true wisdom. Ek dink dis waar Salomo iets begin beleef het toe God vir hom vra, vra vir my enigiets, ek gee dit vir jou. Het Salomo by sy pa geleer dat die vrees van die Here is die fondasie van wysheid. En Salomo kom en hy sê vir die Here, Here gee vir my wysheid. Geef vir my 'n fondasie. Help my om U te vrees. En die Here sê, omdat jy my gaan vrees, gaan ek vir jou alles gee. Omdat jy gevra het vir wysheid, gaan ek vir jou alles gee. Omdat jy die fondasie gevra het, gaan ek vir jou alles gee. Jy het nie gevra vir geld nie, jy het nie gevra vir fame nie, jy het nie gevra vir al die ander goed nie. Jy het gevra vir wysheid. Jy het gevra vir die fondasie. So ek gee vir jou die fondasie waarop alles anders gebou word. Ons gaan terug Spreuke toe. Of Psalm 34, ek wil hierdie ene ook vir julle lees. Psalm 34 vers 9. Fear the Lord, you his godly people, for those who fear him will, say will have all they need. Nie want nie, all they need. Die Here wil vir jou 'n kar gee, maar hy wil nie noodwendig vir jou die Ferrari gee nie. Die Here wil vir jou kos gee, maar hy wil nie noodwendig vir jou die steak gee nie. Hy wil eers kyk of jy die worsie gaan geniet. Gaan jy dankbaar wees vir daai choppie? Jy gaan nie almal gaan dankbaar wees vir 'n choppie, nê? Maar die Here wil vir ons voorsien in alles wat ons nodig het. So Here, ek kom na U toe en ek sê Here, dankie, ek het dit nodig. En die Here sê, omdat jy my vrees, jy sal alles hê wat jy nodig het.
So wat is die punchline wat ek eintlik vir ons almal wil sê vanoggend? Moenie die goed najaag nie, jaag die vrees van die Here na. Jaag God na. Matteus 6 vers 33 sê, soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid. Why? Because the fear of the Lord, when we fear the Lord, we hate evil. So we are seeking the kingdom of God and His righteousness. So we are seeking His kingdom and we hate evil. Dan sê Matteus, Jesus sê, dan sal julle alles kry wat julle nodig het. Alles sal vir julle bygevoeg word. Ek wil amper so ver gaan om te sê, as ek daai skrif lees, hoef ek en jy amper nooit te bid vir behoeftes nie. As ons net leef in sy koninkryk en in sy geregtigheid, sal die ander goed vir ons bygevoeg word. Is dit 'n aha oomblik vir iemand? Want jy is so besig om te bid vir wat jy nodig het, dat jy eintlik jou gebedslewe moet verander en sê, Here, ek wil my gebedslewe verander om vir U te sê hoe groot en amazing U is. En omdat U groot en amazing is, vrees ek wie U is, want U is God. Ek meen, I am just, hoe sê Dawid dit? I am but just a vapor. Wie van julle het gister gestap, miskien vanoggend so kyk mamma, ek maak wolke. Vapor. 'n wasempie, 'n asempie. Een oomblik daar, volgende oomblik nie. As ek en jy net gaan doen wat God sê en hom vrees, want God is God. En ons is mens. En ons kom voor God en ons dien hom en ons haat die evil en ons soek geregtigheid. Dan sal alles wat ons nodig het vir ons bygevoeg word. So ek dink van ons moet begin werk aan ons gebedslewe en waarvoor ons bid. Maar nie net waarvoor ons bid nie, maar hoe ons leef. En ek wil dit hier ingooi. Soms is jy jou eie struikelblok dat jou gebede nie beantwoord word nie. Want jy bid verkeerd. Alright, kom ons gaan aan. Ons is terug by Salomo. Spreuke 15 vers 16. Better to have little with the fear of the Lord than to have great treasure and inner turmoil. Sien julle die wiskunde hierso? Sien julle die wiskunde dat as ek amper niks het, maar ek het God. Ek het 'n vrees vir die Here, dan het ek eintlik alles. Maar as ek alles gaan wil opgaar, gaan ek eintlik inner turmoil hê. Want ek gaan heeltyd in my eie vermoë wil beskerm en ek moet werk want ek moet geld kry en ek moet werk want ek moet geld kry. Ek moet hierdie ding doen want ek moet geld kry. Want geld, want geld is as jy nie geld het nie kan jy leef nie, né? Maar as jou fokuspunt daar is, dan moet jy self produce. Maar as jou fokus by God is, dan produce God vir jou. Want jy is sy kind. Jy is sy kind. Spreuke 16 vers 6. Unfailing love and faithfulness make atonement for sin. By fearing the Lord, people avoid evil. As jy sukkel met sonde, is dit tyd dat jy jou oë op God moet rig en moet besef dat God is God en hy haat sonde. Spreuke 22 vers 4. True humility and fear of the Lord leads to riches, honor and long life. Daar is ons som daai versie sommer alles op wat ons nou net gesê het. Wat ek wil doen, ek wil so 'n bietjie stil staan by Ecclesiastes. Prediker 12 vers 13. Hy het nou net hierdie boek geskryf en in hierdie boek kla hy en moan hy en praat hy oor hoe bad die lewe is en al daai goeters. En Salomo is op 'n bad plek in sy lewe. En heel aan die einde van hierdie boek sê hy die volgende. All has been heard. The end of the matter is fear God. Die Amplified Bible breek hom so 'n bietjie
uit en hy sê, fear God, revere and worship him, knowing that he is, and keep his commandments, for this is the whole of man, the full, original purpose of his creation, the object of God's providence, the root of character, the foundation of all happiness, the adjustment to all inharmonious circumstances and conditions under the sun, and the whole duty of every man. 'n Ander vertaling sê dit plain eenvoudig, sê hy, die vrees van die Here is ons duty as mens. Almal van ons. As jy iets wil doen in die lewe wat vrug het, dan is dit wat ons doen. Ons vrees die Here. Net soos wat ons hom vanoggend groot gemaak het en op hom gefokus het, is dit wat ek en jy elke dag doen. Ons fokus op wie God is. Want hy is goed, amen? God is good. All the time. Amen. Psalm 33 vers 8. Let the whole world fear the Lord, and let everyone stand in awe of him. Hoekom dink julle is daar oorlog? Want die vyand vrees die Here. Maar sy vrees is nie 'n awe en 'n respek en 'n reverence vir wie God is nie. Die duiwel is bang vir God. Hy bewe in sy broek vir God. Hy is bang vir die eindtyd, want hy weet sy tyd is min en dat hy binnekort baie naby in 'n ewige hel gegooi gaan word. En die vyand is besig om alles in sy vermoë te doen, sodat ek en jy saam met hom daar moet wees. Onthou, die hel is nie gemaak vir my en vir jou nie. Die hel is nie gemaak vir die mensdom nie. Die hel is gemaak vir die duiwel en sy demone. Amen? En wat doen die duiwel? Hy het 'n saak met jou. Hy wil net vir God seermaak. Hy wil vir God die seerste maak, en die seerste hoe hy vir God kan maak, is as hy mense van hom af weg kan vat. As hy die mens in die hel kan invat. Hy het 'n saak met jou en my. Hy wil ons net destrooi, want hy hou nie van God nie. En daarom is daar oorlog in hierdie wêreld, want die duiwel is bang. Hy wil oorlog bring, hy wil vrees inbring, hy wil mens teen mens draai. Nou obviously weet ons wat die Bybel vir my en vir jou leer. Is dat daar gaan mense wees wat teen God draai. My vraag is, gaan dit jy wees? Gaan dit ons wees, wat ons rug draai op God? Of gaan ons vandag besluit en sê, ek het 'n vrees vir die Here vir wie hy is. Ek gaan nie in ongeregtigheid wandel nie. Ek gaan doen wat God van my vra. Ek gaan leef soos sy woord my leer, want hy is my God. Hy is my koning. Wat help het ons sing, you are holy, you are mighty, you are counselor, you are awesome, you are, jy weet, en ons maak die Here se naam groot, en ons stap by daai deure uit, en ons gaan aan, soos wat ons aangegaan het, en ons leef soos wat die wêreld wil hê ons moet leef. Ons praat soos die wêreld, ons ryk soos die wêreld, ons gaan aan soos die wêreld. Hoe identifiseer mense jou? Hoe klassifiseer hulle jou? Gaan hulle jou in die groepie sit van God se koninkryk, of gaan hulle jou in die kategorie sit van die wêreld? Waar leef ek en jy? Psalm 85 vers 9, surely his salvation is near to those who fear him. So our land will be filled with his glory. Wie van julle wil hê dat Suid-Afrika gevul moet word met sy heerlikheid? Come on, as ons God se heerlikheid in ons huise wil hê, kom ons los eers Suid-Afrika, as ons God se heerlikheid in ons huise wil hê, dan gaan ons hom moet vrees. Ons gaan hom met God maak in ons lewe. Ons gaan moet klaar kry met ongeregtigheid. So our land will be filled with his glory. God gaan nie sy heerlikheid net deel met almal nie. God se heerlikheid gaan nie net val op 'n plek waar mense hom nie soek nie. Maar waar daar 'n uitroep is van hart en gees om na God uit te roep en te sê, Here, ons het U nodig, ons smag na U.
By sulke mense sal God sy heerlikheid kom neerdal, sodat hulle hom kan ervaar. Luister mooi wat sê Handelinge. Hierdie was nou heeltyd in die Ou Testament, ons het geluister wat sê Salomo, ons het geluister wat sê Dawid. En dan sê baie mense, ja, maar die vrees van die Here is Ou Testamenties. Jesus sê die vrees kom wegvat. Jesus het eintlik vir ons kom sê, jy weet, genade, genade, genade. Leef soos wat jy wil in genade. O, genade, jy dink verkeerd. Okay? Jou mindset is nie op die regte plek nie. Vrees van die Here eindig nie met die kruis nie. Vrees van die Here eindig nie met die opstanding nie. Vrees van die Here begin eintlik meer en meer al hoe 'n realiteit raak. Hoekom? Want die Gees van God woon in ons. En die Gees van God sê, 'n nuwe dimensie breek vir julle aan. Die vrees van die Here word geopenbaar. En wanneer jy in die vrees van die Here stap, stap jy in 'n ander kategorie. Jy stap in die koninkryk van God. Jy stap in geregtigheid. Jy stap met oorwinning. Jy stap met deurbrake. Want jy vrees die Here. Maar kom ek lees vir julle hierdie versie in Handelinge 9 vers 31. The church then had peace throughout Judea, Galilee and Samaria. And it became stronger. Hoor mooi wat ek lees. Die kerk word sterker. It became stronger as the believers lived in the fear of the Lord. And with the encouragement of the Holy Spirit, it also grew in numbers. Toe ek hierdie versie lees, toe skep ek sommer moed en sê, Here, dankie dat u beloftes vir hierdie gemeente kan nog in vervulling kom. Want hier is manne en vroue wat begin om in die vrees van die Here te wandel. Ongeregtigheid is nie meer 'n opsie nie, geregtigheid is die enigste opsie vir ons, want ons het 'n heilige vrees vir wie God is. En omdat ons 'n heilige vrees het vir wie God is, sê die Here vir my en vir jou, dat ons word sterker. Ons word sterker. Hierdie gemeente word sterker. Hoekom? Want ons het 'n vrees vir die Here. Ons weet wie hy is. Ons soek vir wie hy is. En dan sê hy, and with the encouragement of the Holy Spirit. Die Heilige Gees kom en hy encourage ons om aan te hou met geregtigheid, om aan te hou met the fear of the Lord. Dan word ons ons word sterker, en omdat ons sterker word en die Heilige Gees ons encourage, is daar joy in ons lewe, is daar vervulling in ons lewe, en daai getalle kom by. Ons word meer. Die kerk van Jesus Christus groei. En ek praat nie net van ons gemeente nie. Ek praat van die kerk reg oor die wêreld gaan groei. Hoekom? Want ons begin leef in die vrees van die Here. As God eerste is in ons lewe, gaan ons sterker word. Deuteronomium 10 vers 12. Hy sê, and now. En hierdie is half soos die opsomming. And now Israel, en ek wil sê lig en lewe. What does the Lord your God require of you? He requires only that you fear the Lord your God and live in a way that pleases Him and love Him and serve Him with all of your heart and soul. Jo, dis mooi. Kan ek dit vir jou weer lees? Kan jy gou jou ore spits en hoor wat sê die Here vir ons? En ek gaan ons hier insit. And now lig en lewe. Jy kan jou naam ook daar insit. And now Rudy. What does the Lord require of you? He requires only that you fear the Lord your God and live in a way that pleases Him and love Him and serve Him with all of your heart and soul. Het jy geweet, daar's iets wat ons baie keer sê, maar wanneer ons kyk na ons lewe, dan is dit net woorde. Wie van julle is lief vir God? Is jy lief vir God? Dieselfde vraag kom. Het jy 'n vrees vir God?
Want jy sien, jy kan nie sê ek het God lief en nie met 'n vrees vir God leef nie. Jy kan nie sê ek het 'n vrees vir God, maar nie in sy liefde leef nie. Die twee is onafskeidbaar van mekaar. Jy kan dit nie separate nie. Geregtige God, maar liefdevolle God. He is a God of righteousness, but he's also a God of love and grace. As ek en jy sê ons het God lief, dan moet, ek gaan dit nie kleiner maak nie, ek gaan dit nie minder maak nie, ek gaan dit nie probeer sag laat klink nie, ek gaan vir jou vandag sê, jy moet die vrees van die Here in jou hê. Jy moet die Here vrees. As jy sê ek vrees die Here, dan moet jy in liefde wandel. Jy moet, sê vir die een langs jou, jy moet. Sê vir die een aan die ander kant van jou, ek sal. Nou is dit stiller. Dit is maklik om te sê, jy moet. Nee, liefie, jy gehoor, jy moet. Jy moet my lief hê. Nee, jy mis die punt. Het gaan nie oor jou nie. Het gaan oor God. Jy moet lief hê vir God. En ja, omdat sy God lief het, gaan dit deurspoel na almal anderste. But the fear of the Lord, we need the fear of the Lord. We need to do what He says. We need to love Him and serve Him with all of our heart and soul. Wat is jou siel? Is jou wil, jou emosies en jou intellek. Alles van jou lewe. Alles van jou lewe het jy nodig om God te aanbid. Hoekom? Want hy is God. Hy is God. Amen. So vandag wil ek jou vra. Vrees jy God? Dit is maklik om in die kerk te sê, ja, ek doen. Of wanneer die pop op die fan stryk, het jy een van twee keuses. Of jy kan dit sien as 'n gemors, of jy kan dit sien as pudding. Het ek nodig om dit te verduidelik? Want jy sien, as ons in die gemors is, dan is ons heeltyd gefokus op die negatiewe. Maar as die pop op die fan stryk en ons vang dit met 'n bakkie, dan is ons gereed vir pudding. Kort net 'n bietjie vla. Dis hoe jy dit sien. As jy in 'n situasie instap wat lelik is, en jy stap in met die vrees van die Here, en jy stap in vir die vrees vir die Here, en jy stap in daai gemors in met die vrees van die Here, dan het Salomo en Dawid en Handelinge en Deuteronomium nou net vir my en vir jou gesê, die Here sal vir ons 'n refuge wees. Die Here sal vir ons lewe langer maak. Die Here sal vir ons voorsien. Die Here sal vir ons die paaie gelyk maak. Die Here sal voor ons uitgaan. As ek en jy in die moeilike posisie instap, in daai werk instap waar dit moeilik is en mense lelik is en jou baas weird is en jy stap daarin want jy het 'n vrees vir die Here, dan is daar 'n ander heiligheid wat jou omsingel en die vyand moet hardloop. Wanneer ek en jy stap met die vrees van die Here, dan sê die woord van die Here, kom ek gee vir julle 'n storie. In 2 Kronieke lees ons stories van oorloë. En ons 'n koning met die naam van koning Jehoshaphat. En hy hoor dat daar 'n menigte army rondom is, verskillende lande wat optrek teen hulle, klein volkie. En hulle almal kom bymekaar en hy sê, kry die hele volk bymekaar, mans, vrouens en kinders. En ek wil vandag vir julle sê, dis lekker dat die kinders saam met ons in die kerk is, dat hulle hierdie boodskap kan hoor, dat ek met 'n vrees vir die Here hê. Maar hierdie koning bring sy hele volk bymekaar, en hulle vas en bid voor God en sê, Here, red ons.
En 'n man in die gehoor staan op en hy gee 'n profetiese woord en hy sê, moenie bekommerd wees nie, want die Here gaan voor julle uit. Inteendeel, hy gaan so ver om te sê, take your position. Go take your position and see what the Lord will do. En die volgende dag kry koning Josafat al die soldate bymekaar en hy kry die ouens bymekaar en die Here sê vir hulle gaan staan op daai uitkykpunt. Die Here gee vir hulle strategie. Die Here gaan vir hulle uit. Hoekom? Want in die middel van die gemors het hulle fokus nie gevat na die gemors toe nie na die omstandighede toe nie. Hulle het hulle oë opgevat na hom toe, na God toe, want hoekom? Daar was 'n vrees by die koning vir God. Hy was die koning van die volk, maar daar was 'n koning bo hom. Daar was 'n God bo hom. En hy het geweet dat ek moet na God toe gaan, want God is die een wat vir ons hierdie oorlog kan wen. En hierdie volk gaan en hulle doen net wat God gesê het. Onthou, doen net wat God sê jy moet doen. En hulle stap en hulle kom by hierdie uitkykpunt en al wat hulle doen is staan en toe hulle daar kom, toe sien hulle dat hierdie miljoene mense voor hulle klaar verslaan is. Klaar verslaan is. 2 Kronieke 20, kan jy dit gaan lees. Klaar verslaan. Ek wil vandag vir jou sê, as jy in jou werk instap en daar's moeilikheid, just turn your eyes upon Jesus. Fokus op God. Laat hy die koning van jou lewe wees. Laat hy die Here en die meester van jou lewe wees. Baie interessant, ek sien 'n videoetjie van 'n ou wat praat en hy sê, ons almal het al die storie gelees waar van die Paase van die Last Supper, waar Jesus met sy disippels om die tafel sit. En Judas is daar en die ander disippels is daar en Jesus uiter die woorde in Matteus en hy sê, een van julle gaan my betray. En die Bybel sê dit baie duidelik en hy sê, and each one after the other. Dit beteken dat elke disipel het gesê en gevra, Lord, am I he? Is it me? Is it I? Is it we? Is it... Julle hoor wat ek sê. En hulle sê, Here, is dit ek? Elkeen vat 'n beurt en sê, Here, is dit ek? En Judas, hulle almal sê, Here, is dit ek? En Judas is die enigste een wat sê, Rabbi, is dit ek? Rabbi is net 'n teacher, is net die leier. Maar om te sê, Lord, I surrender. Judas het nooit gesurrender onder God nie. Maar die disippels het. My vraag aan my en jou is, waar sien ons God? Is hy maar net 'n rabbi vir my en vir jou? Is hy 'n goeie leermeester? Is dit 'n goeie boek om te hê, dat wanneer ek deur 'n moeilike tyd gaan, dan lees ek 'n paar versies en ek voel beter oor myself? Of is God werklik my Lord? Want Lord beteken owner. You are my Lord. Dan sê ons eintlik vir God, you are my owner. I belong to you. I am your servant. Maar as hy net 'n rabbi is, so goeie leermeester. Kom ons moet hom volg. Hierdie ou leer nice goed. Ja, sy preek. Duisende mense kom luister. Wie is God in ons lewe? Wie is God in jou lewe? Het jy en ek werklik 'n besluit gemaak in ons harte om te sê, I will fear the Lord. And because I fear the Lord, I will run every moment I get. Was dit waar ek was? I will run to him. Want ek is nie gefokus op wat ek wil hê nie. Ek is gefokus op wat God wil hê. Ek en jy is geskape vir 'n spesifieke doel. En vir daardie doel, om tot vervulling te kom, het ons nodig om saam met God te stap. Jy kan nie alleen stap en dink jy gaan by die plan van God uitkom nie, want jy stap verkeerde plan. Yuri teken planne. So Yuri, jy teken vir 'n kliënt planne van sy huis.
Ek kry die planne. Jy teken 'n driehoekhuis, want dit is 'n argitektuur ding, dis 'n fancy ding, want die ou wil 'n panoramic idee het. En nou kom Yuri en hy teken hierdie amazing driehoek huis. En ek vat my driehoekhuis, dankie vir die plan. En ek stap en ek gaan na die bouer toe. En ek sê vir die bouer, hier's 'n sirkel. Bou die sirkel. Hoeveel konflik gaan daar wees tussen my en die bouer? Want al wat die bouer gaan doen is, hy gaan die driehoek bou. Want die plan sê dit. Maar ek gaan die tyd uitrek. Want elke keer as ek 'n hoek sien, sê ek vir hom, sirkel. Sirkel. Ek gaan nie in 'n hoek betrap word nie. So die bouer kan net bou wat die planne sê. God wil die plan van jou lewe tot vervulling bring. Moenie iets anders gaan doen nie. Moenie iets anders gaan wees nie. Want Deuteronomium sê, and now, lig en lewe, what does the Lord your God require of you? He requires only that you fear the Lord, your God, and live in a way that pleases Him, and love Him, and serve Him with all of your heart and soul. Wie van julle dink dit kan ons doen? As jy dink jy kan dit doen, en jy wil die Here dien, in gees en in waarheid, as jy die Here wil dien, en hom lief hê, en 'n vrees vir die Here wil hê, en sê, Here, van vandag af wil ek my lewe leef, nie soos wat die wêreld wil hê nie, maar soos wat U wil hê. I want to seek the kingdom of God and His righteousness. Staan saam met my. Here, ons staan vandag, want ons besef dat soveel jare en soveel kere en soveel tye van ons lewe, het ons geleef met 'n illusie, dat ons U eerste stel, maar as ons kyk na ons lewe en ons kyk na ons keuses en ons kyk na dit wat ons doen, dan besef ons, we're actually missing the mark. Ons mis eintlik wat U wil doen in ons lewe. Maar Here, nadat ons hierdie woord gehoor het, weet ons dat daar is veranderinge wat ons moet doen in ons lewe. Daar's sekere keuses wat ons moet maak, daar's sekere opofferings wat ons moet maak, daar's sekere dinge wat ons moet optel, en sekere dinge wat ons moet neerlê. Daar is spraakveranderinge wat ons moet doen, daar is vergifnis wat ons moet doen, daar's regstel wat ons moet doen. En so vra ek, Heilige Gees, U is die een wat vir ons help om 'n vrees vir die Here te hê, want U is die Gees van die vrees van God. En so vra ons, Heilige Gees, U wat in ons woon, wat by ons woning kom maak het, bid ek dat U vir ons sal kom help, om nie meer te doen soos wat ons altyd gedoen het nie. Maar Here, dat ons vandag 'n besluit kan maak om te leef volgens U woord en dit wat U tevrede stel. Die wêreld sê hardloop weg van God, maar vandag het ons gehoor, hardloop na God. En so wil ons vandag ons rug draai op die wêreld, ons rug draai op ons eie begeertes en hardloop na U toe. Heilige Gees, ek vra vir U dat U vir ons sal help om elke dag te leef soos wat U wil hê ons moet leef. Dat die vrees van God 'n prioriteit in ons lewe sal word. Want ons weet dat dit is die beste plek om te wees. Nie omdat ons 'n reward gaan kry nie,
Nie omdat daar blessings is nie, maar omdat U God is. En ons maar net stof is. U is God. U is die een wat hemel en aarde gemaak het. U is die een wat die fondasies van hierdie aarde gelê het. U is die een wat alles in plek gesit het. En so wil ek dan vandag vir U vra, Here, kom help ons. Trek ons nader aan U, sodat U naam verheerlik mag word in en deur ons lewens. Dis ons begeerte, is om die koninkryk van God te soek en sy geregtigheid en die liefde van God te ervaar en om U te dien. Here, ons het U lief. Ons het U lief, Here. Ons weet wat liefde is, want U het vir ons kom wys wat liefde is. En so dank ek U, Here, dat hierdie week wat voorlê 'n week van opwinding sal wees, 'n week van blessings, 'n week van deurbrake, 'n week waar ons selfondersoek kan instel en sê, waar bevind ek myself? En dat ons hierdie week die vrees van die Here in ons lewe sal herstel. En dat ons so sal leef, dat U naam verheerlik sal word. Ontvang die seën van die Here. May the Lord bless you and protect you. May the Lord smile on you and be gracious to you. May the Lord show you His favor and give you His peace. En Here, dis ons hartsbegeerte, dat waar ons ook al beweeg, dat mense sal sien, dat ons die geseëndes van God is. Nie omdat ons iets gedoen het nie, maar omdat U so goeie God is. En ek bid, Here, dat U ons sal help om hierdie week die lig van Christus te reflekteer in 'n wêreld wat U so nodig het. In 'n wêreld wat nodig het om te verstaan dat U is God. En ek dank U, Here, dat ons hierdie week kan ingaan om die lewe van Jesus Christus met ander te deel, sodat hulle ook die hoop kan ontvang, sodat hulle ook die lewe kan ontvang, sodat hulle ook die ewige lewe kan ontvang en die lewe saam met U kan geniet. En Here, dat ons werklik dan hierdie week sal sê ons is lig en lewe, omdat U ons geroep het, omdat U deel is van ons lewe, omdat U in ons woon. Heilige Gees, dankie dat U ons help om die Vader groot te maak in hierdie week. Dis my gebed in Jesus naam. Amen.